Excuse me. Okay. Hy is nou warm. Welkom by die brandbank. My naam is Henry Slabbert. Net 6 karre in 3 maande. Ek kan hoor jy het 'n kop vir besigheid. Hoekom? Jy weet nie wat om te verwag nie. My Mattie, jou eerste koop was 'n scooter wat gesteel was. Die nou 'n golden buzzer was het ons omgedruk. Ek is baie opgewonde vir die volgende deel van die kompetisie. Kyk saam elke woensdag aand om 7:30. Moet dit nie misloop nie.